wanneer ons met hierdie heerlijkheid bezig is, hierdie kostbaarheid van soos in die hemel, net so ook op die aarde, en ons praat toe vanavond met, gee my vandag my dagelikse brood, en ons is nou al aan mekaar bezig met wat hierdie maag nodig het. Nou vraag, ek vraag net een vraag, ons het nou net gepraat oor hierdie heerlijkheid, hierdie passievolheid, hierdie visie van die Elohim, hy sê julle moet my visie werkelijk maak, julle so moet julle bid, soos in die hemel, net soos op die aarde. En toe is nou daarmee klaar is, toe los is dit, nou raak ons bezig met ons dagelikse brood, hierdie opbrood wat jy by die Griek op die hoek koop. Dit is nie wat sy majesteit bedoel nie, want jy kan nie hierdie koninkryk wat jy afbid hierna toe bedryf, met een stuk brood wat jy in die oond gebak het nie. Dit is nie wat hy sê nie, jy het sy woord nodig, jy het sy brood, hierdie innerlijke wese, die Godheid moet hier teenwoordig wees, in jou gees, in jou oog, in jou oor, in jou mond, om hierdie plek wat jy afbid het hierna, so te kan in stand hou volgens sy wil. Verstaan jy dit? So ons kan nie mekaar vermoei, ons brood nie. Ons moet mekaar onderrig, mekaar motiveer om te verstaan wat hier geskrywe staan. Nou, kom ons gaan net so bykie oor die volgende, die dagelikse brood. Ek sien, nadat ons klaar gepraat het en nadat ons klaar geredeneer het oor al hierdie dinge aangaande die koninkryk, sy wil en sy glorie, dan sê sy majesteit, so moet julle nou, terwyl ons oor al hierdie glorie gepraat het, nou het julle hierdie ding nodig, gee my, my dagelikse brood. Want geliefdes, ons moet toch immers van mekaar ietsie sê. Een vol maag van die tafel af opgestaan, help jou nie een aks om die heerlijkheid in stand te hou. Natuurlijk is daar dankzegging daaroor. Natuurlijk, maar jy kan nie dit gebruik om dit wat jy afgebid het hier in stand te hou nie. Daar bestaan nie so'n moontlikheid. Nou kom ons kyk. Natuurlijk is het billik om dan sê, ons kan dit so interpreteer, dat ons mag vir brood ook vra. Natuurlijk. Maar daarover is dankzeg. Nou, die natuurlijke voortbestaan van die lichaam, is die Vader geëik. Hy het ook vir die lichaam voorskrifte gegee, van hoe moet jy hom klee, en hoe moet jy hom laat eet, en wat een kos mag hy, en wat een kos mag hy nie. Het is een afhandelsak, dit is nie nou waar oor ons praat. Maar dit is die natuurlijke onderhouding en ondersteuning vir die lichaam. Maar ons het iets anders nie nodig. Ons het brood nodig waarmee die geestelike innerlijke van die Adam gevoed kan word, sodat hy die omgeving van die Elohim kan hanteer. Ek kan vir jy nou net so versadig eet as wat jy wil. Maar dit gaan jy nie een millimeter ondersteun om die heerlijkheid en die glorie van die Elohim te akkomodeer en binnen sy omgeving te beweeg en dit wat jy afgebid het te ondersteun en te bestuur nie. Hoe doen jy dit met een vol maagie? Ons moet dieper kyk. Ons moet baie, baie dieper kyk. Asseblief, ons mens wees, wanneer sy majesteit sy visie bekend maak, dan maak hy dit aan ons mens wees bekend. Hy sê vir die mens wees hierso, vir die anamie, dit is my visie. Hoekom doen hy dit? As hy geweet het, ons kan nie sy missie een werkelijkheid maak nie, hoekom sê hy vir ons, ons moet dit doen? Verstaan nie? Maar hy het geweet, dat is hy sy visie vir ons bekend maak, en ons vraag die dagelikse brood, dan skuif ons een posiesie, dan kan ons mos dit, hierdie visie, een werkelijkheid maak. Ons dink nooit so daarmee, maar hier is hy. Kom ons kijkie wat sê Spreuke 30, en nou moet hy regtig so'n bietjie rondblaai,
en in schriften, spreek het erte. Vers 8. Eindelijk van vers 7 af. Hier kom ik. Hier kom ik nou. Hier is mij vreselijk mooi. Hier is zeder. En onthou nou, ons het nou gebid, ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied. Soos in die hemel, net soek op die aarde. Ons het maar so gebid. Ons het nou so geleer. Nou verstaan ons hierdie omgeving, dat is een enorme, glorierijke omgeving, waarvan ons praat, en hier word het vir ons gegee, en nou het ons een tekort kom. Hoe regeer ons die plek? Hoe maak ons met die plek? Sien, Vader is nie onvolmaak in sy uitoefening. Hy sê, ek weet wat julle nodig het voordat julle my vra. Onthou die vers 8, daar sê, so kostbaar. Nou, kom ons kyk so bykie. Spreuke 30 vers 7. Twee dinge vra ek van u. Onthou dit nie aan my voordat ek sterf nie. Hoor nou, hierdie twee dinge. Hou valsheid en leentaal ver van my af. Dis die een ding. Twee, gee my nie armoede of rijkdom nie. Laat my geniet die brood wat vir my bestem is. Hier is mos nou iets ouliks. As jy arm is, het jy nie brood nie. En as jy rijk is, het jy niks nodig nie. Jy het genoeg brood. Maar hy sê iets anders hierso. Hy sê, gee my nie armoede. En gee my ook nie rijkdom nie. Maar gee my die brood wat vir my bestem is. Dis diep. Dis die. Ons sê dit weer, dit help niks om jou versadig te eet aan een broodjie of aan voedsel. En die lichaam is lekker versadig. Maar die siel, die gees, is in een diepe armoede, in een diepe honger. Dit is ons sinneloos om so te argumenteer. Nou, hoor bykie mooi, elke woord wat dier die mond van Yeshua gesprek is, verduidelik vir ons sy missie. Sy missie. Byvoorbeeld, laat die naam geheilig word. Dis sy missie. Nie. Maar hy gee dit vir ons, om dit 'n werklikheid te maak. Die visie moet dier ons een werkelijkheid gemaakt. Wat een onsaglike voorreg. Nou hoor een bykie hierheen. Eerste puntje wat ek wil hanteer, brood wat jou soberheid en reinheid van gemoed sal gee. Dis waar oor die dagelikse brood gaan. Brood wat doen? Wat jou soberheid en reinheid van gemoed sal gee. Dis die eerste deelkie. Nie brood wat jou sal versadig ten opsigte van jou grille en jou begeertes nie, maar brood wat vol is van die voedingswaarde wat die siel nodig het. Dit is iets waaraan hierdie kostbare volk wat hier buiten is, een geweldige tekort van het. Nou, die tweede eniekie, jy vra brood. Jy vra brood wat jou eerlikheid en selfbeheersing sal gee. Want hoor nou mooi, soos in die hemel, net soek op die aarde. En hier het jy nie eerlikheid nie, en jy het ook nie selfbeheersing binnen hierdie omgeving wat jy afbid nie. Hoe dink jy, gaan jy binnen so'n omgeving staande bly?
Daar is nie 'n manier nie. So jy kan sien, dit is aan mekaar gekoppel en is baie dieper as wat ons ooit gedink het. Dit is. Dit is baie gevaarlik. Nie die brood van verraad nie. Verraad is ook brood. Verraad besmet die siel, het voed die siel met 'n skemer omgewing. En binne in hierdie skemer omgewing, is jy wat? Jy is nie warm of koud nie. En raai wat gebeur daar? Wat sê Openbaring? Omdat jy lauw is, sal ek jou uit my mond uitspuug. Nou moet jy kyk wat die buitenkant gebeur. Precies dit. Omdat die mens in sy liberale oortuigings in 'n skemerplek ingeskuif het, is die daaglikse brood nie meer 'n kwessie nie. Met ander woorde, sy siel word nie gevoed nie. En raai wat? Hulle is binne in die skemeromgewing besig om hulle ywer daar vir iets. Maar die Elohim spoeg die situasie uit. Dit beteken, hy draai sy rug daarop. Hy het geen erg daar nie. Hy neem het nie in nie. Hy het sy oordele daaroor beveel. So daarom is het belangrijk dat jy verstaan, hoekom Yahshua sê, hy verstaan jou situasie waar jy tans in is. Hy sê, maar nie soos hulle, maar nie soos hulle, maar so moet julle bid. Nou, ons gaan so 'n bietjie praat oor Spreuke 20 vers 17. Nou Spreuke 20 vers 17 het 'n interessante woord wat hy uit spreek, hy sê so, die tekst, soet is vir die mens die brood van bedrog. Hoor nou mooi, Spreuke 20 vers 17, soet is vir die mens die brood van bedrog. Nou kom ons staan net vir so, 'n weile stil by hierdie kwestie. Nou, as jy nou een mooi broodjie smeer, en groenboontjie botter op en een stroopie, ek baie lief vir hom, maar dit is nie waarvan die skrif hier praat nie. Hy praat toch ons nou nie hiervan nie. Hy praat van die brood van bedrog. Nou hoor nou mooi, hoor nou mooi. Hoor nou mooi wat ek sê vanavond. Dit beteken, dat omdat die Satan sal kom, en om verander om te word soos die engel van lig, sal hy wat hier bedien? Brood van bedrog. So wat eet die wereld? Waarvoor het die wereld sy siel versadig geword? Brood van bedrog. Sien jy dit? En dis die probleem. En Messia weet dit. Hy sê, so moet julle bid. Hy sê, julle ontvang nie, want julle eet die brood van bedrog. Is een einde woord, maar dis hy. Dis hy. Nou, maar daarna word sy mond vol grys klippertjies. Nou, is een baie interessante ding. As jy nou een lekker dingetjie geëet het, partymal het iemand vir jou vleisje gebraai en het op een stadium soms om die omdraaislag in die grond geland. En dan skraap jy hom soms een bietjie af en dan maak hom verder gaar en dan val hy in jou bord. En as jy hom so byt, dan byt hy binnen na die klippies in. Dit is een vreselike, ongemakkelike situasie. Vader sê, die brood van bedrog sal word soos grys klippertjies tussen jou tanden. Dit gaan haha vir jou word. En het is so. Dit is maar net so. Nou, in Spreuke 4 vers 17, ons is so paar tekstverse rondom hierdie ding hanteer, dat jy kan sien, hierdie brood waarvan ons praat, hoe diep en intens bedoel die koning dit. Spreuke 4 vers 17. Want hulle eet brood van goddeloosheid. Oeps. Nou, hier verdiep die ding. As ons dan nou bid, en ons sê, gee my vandag my daaglikse brood, dan sien ons, hier is nou al twee hier. Hier is die brood van bedrog,
En ons sien nou hier is een ander broodjie ook hier rond. Die brood van goddeloosheid. Voordat julle vra, het sy majesteit geweet wat julle nodig het. So ons het nie die brood van bedrog nodig nie, ons het nog nie die brood van goddeloosheid nodig. Maar dan gaan hy verder en hy sê, en drink wijn van gewelddadigheid. Hulle drink wijn van gewelddadigheid. Kan ek jy vertel wat beteken die wijn van gewelddadigheid? Mense raak bedwelm, want hulle wil alles met geweld hier rond doen. Daar sê. Kom ons kyk net, kom ons bly so 'n bietjie aan nog in die Spreuke Spreuke 9. Spreuke 9 vers 17. Ons gaan almekaar by die 17 vanaand, maar 1 plus 7 is 8 en dit beteken 'n nuwe begin. Nou hoor nou mooi, hoe kostbaar is dit? Spreuke 9 vers 17. Hoor nou mooi, hierdie netjie is oulik hoor. Gesteelde waters is soet en brood in die geheim geëet is lekker. Nou hier is die ding. Onthou nou mooi, brood in die geheim. Nou het ons al 3. Ons het die brood van bedrog, ons het die brood van goddeloosheid, en nou is hier brood wat in die geheim geëet word. Kom nou geliefdes, en die Satan leer ons, om hierdie lekker broodjies in die geheim te eet. En die mense sien ons nie. Maar hier is een wat sê, die Elohim weet wat julle nodig het voor julle het gevra. So, die situasie verdiep, want hier is nou een broodjie hier, wat in die geheim geëet word. En nou sê die groot boek vir ons, dat niks wat in die geheim gedoen word, sal in die verborgenheid bly nie. Maar dit sal van die dakke af verkondig word. Dat sê. So, dit is dan ook nie die brood waarvan die meester praat nie. Want waarom sal hy ons so broodjie gee? Hy weet ons wat ons nodig het. So hy sal nie vir ons so een broodjie gee nie. Die 18e versie van diezelfde hoofstuk spreek in 9. Maar hy weet nie dat daar skimme is. Dat daar genooid is in die dieptes van die doderyk is nie. So nou hierdie geheime broodjie, een skimme. Nou wat is skimme hierdie, wat is skimme? Jy kan so bietjie spekuleer rondom die skimme story, maar haar genooid is vanuit die dieptes van die doderyk. So hierdie broodjie in die geheime te maak met dood. Die koning sal nie vir ons sê, ons moet vraag vir so'n broodjie nie. Sien jy dit? Goed. Job het ook een woord oor hierdie ding, oor die broodjies. Hy sê so, in Job 20 vers 12. En Job het geweet waarvan hy praat, want dit is een aangezicht tot aangezicht situasie, en hoor hoe kostbaar druk hy dit uit. Hy sê, al smaak die kwaad soet in sy mond, al verberg hy dit onder sy tong, hoor mooi, vers 13, al spaar hy dit, en wil hy dit nie laat vaar nie, maar dit terughou in sy verhemelte. Vers 14, toch word sy voedsel in sy ingewande verander. Dit word gal van adders in sy binneste. Die gal van adders in sy binneste. Die gevaar wat hier bestaan, is dat daar
misverstaan word wat sy majesteit sê aangaande gee my daaglikse brood. En die brood wat hy bedoel is hy, hy self. Hy sê ek is die brood. Ek is die brood. En Jakobus 1 vers 14, blaai so 'n bietjie na Jakobus 1 vers 14. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Hoor nou mooi, ons lees hom mooi. Maar elkeen word versoek as hy wat doen? As hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Met ander woorde, as jy nie onder die dwang van jou eie begeerlikheid is nie, kan daar nie 'n versoeking oor jou kom. Dis hoe eenvoudig is dit. Nou wat het dit met brood te maak? Net mooi alles. Want wanneer jy Messia as die brood in jou lewe het, is jy nie meer besig met jou eie verlokkinge en jou eie begeerlikhede nie. Hy het ons geweet. So dit is 'n pluspunt en is 'n geweldige bate om dit so te hê in jou lewe. Dan vers 15 van Jakobus 1. Daarna, hoor nou mooi, daarna as jy begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Nou, hoekom sny ons die touch by? Maar natuurlik, die koning weet dit. Daarom gaan die daaglikse brood juis daaroor, dat hierdie kwestie van die begeerlikheid van die verlokking ensvoorts nie deel is van jou lewe nie, want dit baar sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, het jy nie gevul met Messia nie, jy is dood, soos in dood. Sien jy al? Nou net so weer 'n bietjie, om die gedagtes weer by mekaar te kry, ons sê, dat die visie van Messia, hy openbaar het aan ons, hoekom? Om ons te beïndruk. Nee. Sodat ons al hierdie dinge kan ontvang om wat te doen? Om sy missie of sy visie 'n werklikheid te maak. Dis vir my so kosbaar, so groot. Dat 'n mens nou hier kan sit en rondloop en raas as 'n ou mens hier armpies swaai en 'n feesie hier so maak binne in hierdie groot plek. En dan dink jy jy's 'n nommer, maar hier kom die koning, hy sê dit is my visie. En as jy doen wat ek sê, dan gaan jy in staat wees om dit 'n werklikheid te maak. Hoe groot is dit? Ek sien dat jy het nog nie mooi dat dit insink nie. Jy moet laat dit insink, dit is enorm groot. Nou, hier is 'n ding waaroor ek wil praat. En dit gaan oor die brood van bedrog. Nou, waarom hierdie gedeelte nou hier te sprake is vanaand, sal seker nou maar in die toekoms duideliker word, maar miskien is dit bedoel dat elkeen van ons so 'n bietjie boeke vat met ons eie gemoed om te kyk wat se brood eet ons. Want ons eet elke dag brood. Nie waar nie? Ja. Onthou nou, as jy aan 'n skinderveldtog deelneem, en dit is die brood van verraad, is dit nie? En jy voed jou siel met hierdie brood. En waar land jou binnekant uiteindelik? By die dood.
Net om een voorbeeld te noem. Maar kom ons kyk 'n bietjie na hierdie brood van bedrog. Wat bring dit? Miskien lig dit ons uit, miskien gee dit ons 'n antwoord en heel waarskynlik gaan die vinger teen ons druk en dan kan ons iets daarmee doen. Ons kan dan vanaand besluit hierso nie 'n millimeter verder nie. Dit stop nou net hierso. Of jy kan sê, dit was 'n interessante stukkie lering in die woordskool en dan ploeter jy me aan en jy handhaaf die status quo. Dis jou persoonlike keuse. Maar die Erwin sê, jy ontvang nie want jy bid verkeerd. So, jy het baie brood hier rond, want ons bid verkeerd. Ons reg bid, dan kry ons wat? Die daagse brood, wat vir my bestem is. Want ek vra nie rykdom nie, en ek vra ook nie armoede nie. Ek vra die brood wat vir my bestem is, en waaroor gaan dit? Die verwerkeliking van die visie van Messie. Nou kom ons loer om met die twee konings, een bietjie terug. Twee konings. Twee konings 5 verse 24. Twee konings 5 verse 24. En raai waaroor gaan dit? Dit gaan oor Gehasi. Gehasi, jy ken ons daai verhaal. Hy kom na Aman op, hy is melaat, en Gehasi bring die boodskap van Elisa, en Elisa sê vir Gehasi, loop sê vir Aman, hy moet 7 keer in die Jordaan duik, dan sal hy gesond word. Stuur na Aman en vir hom boodskap terug, in daai vuil water. Hoekom kan ek nie dieselfde ding doen in die skoon water van Damascus nie? En toe gaan Gehasi terug na hom, en sê van, jy wil gesond word, van hierdie melaatsheid, moet jy maak soos Elisa sê. Nou wil net vandaan vir u sê, dat Elisa is die afkorting vir Elohim HaYashua. Of in mooi in Afrikaans, Elohim is Shua. Elisa. Elohim is Shua. Elohim is losser. Nou luister vir my mooi. Elisa sê vir hom. Dit is 'n prachtige, prachtige type wat ons vanavond hier oor praat. Dit gaan oor die brood, die daagse brood. En Gehasi doen dit. In vers 24, en toe hy by die heuwel aankom, het hy dit uit hulle hand geneem en in die huis in bewaring gegee en die manne laat gaan en hulle het weggegaan. Net vir die verduidelik. Dit gaan oor silverstukke en pakke klere. Hy sê van Naaman, my heer, sê, en dan ontvang hy hierdie geskenk. En hoor wat maak hy met die geskenk? Hy laat die manne gaan, en in die huis in bewaring gegee, en die manne laat gaan, en hulle het weggaan. Verse 25, toe hy dan inkom, en by sy heer staan, sê Elisa vir hom, vanwaar, Gehasi. Luit nou mooi. Wat weet Elisa? Wie is Elisa? Wanneer jy die brood van bedrog eet, dan sal sy majesteit ook vir jou vra, van waar kom jy? Want hoor nou, wat doen hy? Hy antwoord, u dienaar het nêrens heen gegaan nie. Onthou het agter na Aman aangehaard om sê, my heer vraag skenke. Onthou jy dit. Gaan lees weer daar gedeelte. Terwyl Elisa dit nooit gevra. Wanneer hy terugkom, vraag hy van, waar kom jy nou vandaan? En hy sê so, vanwaar Gehasi en die antwoord, u dienaar het nêrens heen gegaan nie. Ek wil net iets sê, ek wil net 'n punt maak vanavond.
as hy die brood geëet het van die Elohim. Was hy nie besig met die dinge nie, maar hy eet toe die brood van wat? Van bedrog. En hoor net waar eindig die ding. In vers 26, maar hy sê vir hom, het my hart nie saamgegaan toe een man van sy wa af omgedraai het jou tegemoet nie? Is dit die tyd om die silwer te neem en om kleren te neem en olijfbome en wingerde en kleinvee en beeste en slawe en slavinne? Oeps, hy het dit nie geneem nie, maar hoor wat sê Elisa, die type is Yahshua. Hoor wat sê hy, is dit die tyd om silwer te neem en om kleren te neem en olijfbome en wat nog, en wingerde en kleinvee en beeste en wat nog, en slawe en slavinne, is dit die tyd? Hier kom my antwoord. Vers 27. Daarom sal die melaatsheid van Naaman jou en jou nageslag vir ewig aankleef. Het is ernstig, geliefd. Het is ernstig. Wanneer een mens die brood van bedrog eet, sal melaatsheid jou aankleef. Die boek leer ons so. En as jy gaan kyk na die tyd waarin ons leef, dan moet jy nou mooi hoor wat ek vanavond sê, die tyd waarin ons leef, daar word silwer geneem, daar word kleren geneem, olijfbome en wingerde is die ding, kleinvee en beeste en slawe en slavinne, dis die tyd waarbinne ons is. Is dit nie die tyd waarin sy majesteit sê, so moet julle bid, gee my vandag my dagelikse brood. Moeilik nie. Efesiërs 5 vers 12. Want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik selfs om te noem. Skandelik selfs om te noem. Ons praat nie daaroor nie. Maar die Elohim weet dit. Want het my hart nie met jou saam gegaan nie. Wat maak ons met hierdie belofte van sy majesteit? Ek sal met jou wees tot aan die volleinde. Wat maak ons met hierdie ene? Daarom sê Paulus, want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik selfs om genoem te word. Dit is bekend aan die Elohim, dat jy kan niks in die geheim doen, wat hy nie van weet nie, geliefdes, dis so ernstig dit is. Maar ons stap so bietjie aan, na die volgende punt toe. Vers punt 3, jy vra dagelikse brood, vir vandag, elke dag, wat dag genoem word, nie brood vir die dag wat kom nie, maar brood vir vandag. Met ander woorde wat sê, ek het goddelike inspraak in my lewe vandag nodig. Nou, nie so. Want het is baie makkelijk, as vader inspraak maak, een maand vooruit, gaan jy hulle nie onthou nie. En hy sê vir ons so, wat wil jy moet môre maak? Jy is nog nie daar nie? Jy is nou, dagelikse brood, jy nou my nodig, nou in hierdie sekond, in hierdie moment waarin jy, dis waar jy my nodig. As jylle ontvang nie, want jylle bid verkeerd. So ons bouwe pad, nie so, een toekomstpad. As ons klaar gebouw het, dan sê ons vir die Elohim, die majesteit, sien my op my pad,
Hy weet dit so. Maar hy sê nie so nie. Hy sê, ek is die weg. En as jy op die weg is, vraag vir my. Dagelikse inspraak, dan gee ek het vir jou. Inspraak waarmee jou siel en jou wees en jou verstand mee kan voed, om op hierdie weg te bly beweeg. Nou, die vierde puntjie. Jy pleit het af om te mag hê. Jy pleit het af om te mag hê. Jy kan nie terloops loop bid en sê, gee my vandag my daagse brood. Jy pleit het af, want jy verstaan dat die situasie waarbinne is, die omgewing waarin jy jouself bevind, is een bloedstollende omgewing. Die brood van bedrog en van goddeloosheid word hier geëet, jy is binne in hierdie omgewing. En wat moet jy daar vraag? Jy moet het afpleit. Om dit te mag hê. Jy is oorbewus van hierdie omgewing. Jy verstaan wat is die omgeving se invloed in jou lewe. En hoe die Satan trag om jou siel weg te sleep, jy is inderdaad oorbewus daarvan. En jy mag nie dit terloops bid nie, want dan sê hy, jylle ontvang nie, want jylle bid verkeerd. Sê jy moet pleit, gee my nie armoede of rykdom, maar gee my die brood wat vir my bestem is. Een bitter kostbare punt, nee. Nou, ons wil het nie leen nie, ons wil het nie net tydelik in ons hand heen nie, ons wil daarmee gevoed word, ons wil net tydelik bykie proe daaraan heen, maar ons wil het dageliks heen. Want my siel is net soos my maag, elke dag honger. Hy het elke dag brood uit die troonkamer nodig. Sê vir my, wie dit nie nodig nie, kom, op met die handjies. O nie, so ons allemaal weet, dat ons gaan dageliks honger wees vir die brood uit die koninkryk. Dis hoekom hy sê, want hy sê, ek weet wat julle nodig het voordat julle vraag. Ek weet! Julle gaan dageliks brood uit die troonkamer nodig hê. Lekker om uit hierdie hoek daarna te kyk, nê. Dit is so kosbaar. Nou, die grootste van alle vorste moet weet, dat sonder die dagelikse brood is daar geen krag, geen wysheid, en geen genade gaves nie. Dis so eenvoudig soos dit. Dis dood. Jy kan een klein forsie wees, of een van die grootste forste. Maar sonder die dagelikse brood, is daar geen genade gaves nie. Daar is geen krag nie. Daar is geen wysheid nie. Nou, hier is die moeilikheid. Wanneer ons by een groot oomblik aankom, soos die waarin hierdie boervolk jouself bevind, raai wat maak sy? Sy bid nie vir dagelikse brood nie. Sy maak een paar planne. En die planne gaan nie werk nie. Hoekom? Want dis brood van godloosheid. Want hulle raadpleeg nie die Elohim nie. Om een vergadering te laat open met skriflesing en gebed, en dan gaan jy met jou eie agenda aan, waar is jy bezig? Dit is bedrog. En wat sê sy majesteit van die brood van bedrog? Dit is skimmer. En die uiteindelik daarvan is, die dood. En die ding word oor en oor herhaal, en niemand sien dit. Ok, kom ons praat oor die vijfde puntjie. Sien, jy bid, gee ons
Gee ons vandag ons daaglikse brood. Daar word ons van gepraat. Hoekom? Want het is nie net vir jou nie. Het is nie net vir jou nie. Jy is net deel van een volk hierso. Hierdie volk is die Elohimse volk. Sy naam is oor hierdie volk uitgeroep. En hierdie volk is in die moeilijkheid. Sy eet allerhande een soort brood hierbuiten, behalwe die brood van die troonkamer. Nou, hoe bid jy dan? Gee ons, want jy is deel van hierdie volk. Gee ons vandag ons dagelijkse brood. Geliefdes, hoe bid ons vir myself, terwyl ek weet dat die beeld en die gelykenis van die Elohim hier buiten het nie brood nie? Gaan Vader so'n gebed verhoor. Hy het gekom om sy volk van hulle sondes te verlos. Maar nou bid jy alleen vir hierdie brood. Met ander woord, jy doen nou iets heeltemal anders as wat hy hier kom doen. So die reis kan maar in sy kanon gaan, solang ek net gevul is en gevoed is en versadig is met brood uit die hemel. Dit is so verkeerd. Want wanneer ons reg bid, Vader, gee ons, dan weet hy van wie hy van ons praat. Hy weet wie is ons. Hy weet. Gee ons vandag ons dagelijkse brood. En wat doen hy? Hy laat het vloei. En wat gebeur met die volk? Hy kom tot hulle sinne. So, nou, die zesde puntjie, verskoning, jy bid, gee ons vandag die dagelikse brood, wat ons sal leer dat ons siele opnuut gevoed moet word met Yeshua, wat die brood is. Matteus 4 vers 4. Matteus 4 vers 4. Die Adam sal nie van brood alleen lewe nie, nou is het ander brood. Maar van elke woord wat deur die mond van Elohim uitgaan. Dit is die brood wat hy sê, gee my vandag my dagelikse brood. Gee my my portie van u woorde vir vandag. Staan nie om, baie kosbaar. Hoe lewe die Adam vandag? Hoe lewe die boervolkie vandag? Dis nie, ek het nie nodig om vir u te verduidelik nie, jy weet precies. Hierdie volk het woorde gefabriseer wat sy brood van die hemel noem. Sy het hom gefabriseer. Jy weet, jy aanbid Baal, dan fabriseer jy woorde en dan sê jy, Messia het so gesê. En as jy hierdie woorde gefabriseer het, dan kom sit daar een honger. Nie waar nie. En jy identificeer nie die honger nie, jy is net heel dag bezig om die gefabriseerde woorde na te volg. Kom ons praat net so'n bietjie plat op die grond. Ek glo in 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Het is gefabriseerde goed. Ek glo in een heilige, aparte, algemeen, deur mekaar kerk, die gemeenskap van die apartes.
Hoe een ongeluk. Hoe krijg je die goed uit te sorteren? Maar die volk doen om. Elke dag. Oké, elke zondag. Oké. Zo, wat is hier zo kort? Wat is hier kort? Geef ons vandaag ons dagelijkse brood. Nou. Sê net vir my. As die Adam net moet leer van elke woord wat uit die mond van Elohim uitgegaan het, dan beteken dit die plek hier buiten is dood. Want hulle leef net van brood. Hulle leef nie van elke woord nie. Met ander woorde, die lichaam leef hier zo. En daarom sê die openbaringsboek, jy het die naam dat jy leef, maar jy is dood. Verstaan jy nou waaroor gaan? Kan jy sien hoe complex en intens en hoe diep is die kwestie rondom, gee my vandag my dagelijkse brood. Dit maak man dink. Ek het klomp twak gebid tot nou toe nie waar. Ja. Kan ons het reg maak? Ja. Hoe lekker is dit nie? Ja. Ons kom nogal ver met hierdie ene nie waar nie. Die woord wat uitgegaan het is Yahshua. Johannes 1 vers 14. Die woord wat uitgegaan het is Yahshua. Die woord wat in die begin is, Johannes 1 vers 1. In 14 vers, en die woord het vlees geword en onder Adam kom woon. En ons sy heerlijkheid aanskou. Dis die woord. Dis die brood waarvan ons hier praat. Nou, die woord wat uitgegaan het, wat Yahshua is, is wat? Lewe. Johannes 6 vers 48. Johannes 6 vers 48. Hoor, wat sê die woord, wat in die begin was, wat vlees geword. Hoor wat sê, dis hy, dis die almachtige, dit is die soevereine majesteit, Jahwe van die leerskare, hy staan op sy voete in die vlees hier so, hy sê vir sy disciples, hy sê vir ons, julle ontvang nie, want julle bid verkeerd. Ons glo nie. Ons glo nie. Ons bid in ons kanon, en ons bou die mooiste gebouwe en gebede hier, en dan sê, man, nou, hierdie ou kan dan bid. Maar die koning sê, julle ontvang niks, want julle bid verkeerd. Yahshua sê, ek is, wat sê hy, wat is my naam? Ek is wat ek is. Haya, Asher, Haya is die brood van die lewe. Hier staan geskrywe, ek is die brood van die lewe. Niemand hoor wat hy al gaan nie. Hy sê ek, ek is die groot ek is. Ek is die brood van die lewe. Nou kom ons sê dit nou maar ronduit. Wie eet hierdie brood dagelijks? Oké. Vra maar net. Ek vra maar net. As hy die brood van die lewe is, dan beteken dit, ons het een worstelstryd aan die gang. Want jy die naam dat jy lewe, moet jy dood. Hoekom? Want die eet nie die brood van die lewe nie. Want die Adam sal net leef van elke woord wat uit die mond van Elohim uitgaan, Matteus 4 vers 4. Nou, hoe nou? Kan jy nou verstaan, hoekom is die plek so verskrikking? Nou, hoe bid jy nou? Laat die naam geheilig word.
Jy kan hom bid. Maar weet jy wat jy nodig? Jy het die brood nodig. Jy het die dagelikse brood nodig. Want om sy naam te heilig is een oefening. Dit is een kragdadigheid. Dit is oorlogvoering in jou eie lewe. Want jy moet sy naam in jouself heilig. En in jou gesin heilig. En in jou familie heilig. En in jou volk heilig. Hoe doen jy dit? Sonder die dagelikse brood. Wat die Elohim is. Hoe doen jy dit? So jy kan sien dat die tien, dat hierdie geweldige, pas ek tien gebouw, hierdie geweldige gebed, het een continuïteit. Die een is nie losstaande van die ander nie. Dit is een machtig rollende, goddelike energie wat vrygestel word. Hoor bykie, maar sy majesteit praat ook van ander broodies al. En dis die punt waar ons by uitkom, en dan gaan ons daarmee klaarmaak, ons gaan volgende keer die volgende fase hanteer net die afsluitings van die brood kwestie. En dit sal net twee afleveringkies wees, en dan gaan ons aan met hierdie wonderlijke aksie. Hierdie Matteus 6 gebed is die visie van Messia, wat hy vir ons gee. Hy sê, maak dit een werkelijkheid. Is dit nie kostbaar nie? Ja, nou hoor bykie. Matteus 16 vers 6. Matteus 16 vers 6. Nou moet hier die oore asseblief spit. En dan nou een bykie skerp maak. Draai die volume op. Maak hom mooi fijn. Pas op en wees op julle hoede vir die wat? Vir die suurdeeg van die Fariseërs en die Sadduseërs. Kom, kyk nou net mooi. As jy vir een vrou vra, hoe bak een mens brood? Dan gaan sy jou klomp goed vertel. Onder andere, sy knie wat in? Een suurdeegie. Die suurdeeg wat sy daarin sit, is nie die brood nie. Dit laat die brood rys. Is dit reg? Nou kom Messia en hy sê, oppas vir die suurdeeg van die Sadduseërs en die Fariseërs. Wat gemaak het? Wat my, wat die brood is, geneem het, en hulle eie suurdeeg ingeknee het, en julle opgeblaas en uit proportie laat gaan het voor my aangesig. Ek bly te lang stil. Kom ons lees Matteus 16 vers 12. Onthou Matteus 16 vers 6 sê oor die suurdeeg van die Fariseërs. En ek weet die disciples het hom aangestaar. Net soos wat hy my vanavond aanstaar. Hy staar, hulle staar hom aan. En hy sien hulle nodig om te weet waarvan hy praat. Kom ons kyk. Matteus 16 vers 12. En hy verduidelik vir hulle dat hulle nie moes oppas vir die suurdeeg van brood nie, maar vir die leer van die Fariseërs en die Sadduseërs. Nou vat hulle vader se woord en hulle bou al die goed hier tussen in. Hulle bou hierdie goed hier tussen in. En dit is ons in die moeilikheid. Dit het ons binnen hierdie vervloekte omstandigheid gebring. Want dit is die brood van bedrog en goddeloosheid en van geheime plekke. Is dit nie? En waar het dit gebring? Waar het dit ons gebring? Vreselijk. Dit is verskrikkelijk om daar oor te doen. Die laaste eniekie
Lukas 13, verse 20 en 21. En dan volstaan ons met hom. Lukas 13, verse 20 en 21. Waarmee zal ik die koninkrijk van Elohim vergelijk? Messie aan die woord. Hy sê, waarmee sal ek die koninkryk, my koninkryk, mee vergelyk? Nou praat hy so 'n bietjie menstaal, dat ons net kan verstaan waaroor gaan dit. En hy sê, dit is soos sierdeeg wat 'n vrou neem en in 3 mate meel inwerk, totdat dit heeltemal ingesuur is. Hy sê, dis so. Die koninkryk is so. Nou hier is hy. Ons is die koninkryk. Maar wat het ons hier nodig? Die leer van die Elohim. Wat die sierdeeg is, het moet goed ingedien word hier binne. Want hy vergelyk dit so. En dan sê hy daarom, die woord wat Yeshua is, is dan ook bedoel om so sierdeeg en brood in die gemoed van Adam ingewerk en deur geknie te word. Dit beteken, ons het nodig dat die brood van die hemel, wat Messia ingeknie en deurgeknie word binne in sy volk. Want nou hoe anders kan ons sê, laat u koninkryk kom? Hoe maak jy hom los? So jy het nou hierdie ene nodig om hom hier in te knie en om hier in te leer en om hier in te praat en om hier in te wryf. Want hoe meer hierdie woord hierin gaan, hoe meer word die koninkryk van Yeshua sigbaar. Het ons nie gesê, dit is wat sy visie was nie? Ek wil net hierdie laaste puntjie maak. 1 Korintiërs 5 vers 7. Ek gaan ons volgende keer aan met hierdie prachtige stuk, rondom die dagelikse brood. Hoor wat sê Paulus. Dit was nou net van gepraat het. 1 Korintiërs 5 vers 7. Paulus sê, suiwer dan die ou sierdeeg uit. Suiwer dan die ou sierdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees, soos jy inderdaad ongesierd is. Nie lekker nie. En hierdie tekst leer ons dan, dat alle leringe wat nie van die Elohim se mond uitgegaan het nie, is ou sier deeg. Die dorse leerreëls, die Nederlandse geloofsbelijdenis, die Heilwaarse katechismes en bla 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 bla, is ou sier deeg. Die ou deeg, sierdeeg uit. Want die Adam sal net leer en leef en gedei en in sprankelende geestelike gezondheid wees wanneer hy die dagelikse brood ontvang.